5 brode en 2 visse. Baie mense het na Jesus kom luister. Op so 'n dag het al die mense baie honger geraak. Hulle het vergeet om hulle kos in te pak. Jesus vra een van sy vriende om vir die mense kos te gee. Andreas bring toe 'n seentjie. Hy sê toe: "Hier is 'n seentjie. Hy het 5 brode en 2 visse." Maar dit was hopeloos te min om vir al die mense kos te gee. Jesus glimlag toe en sê vir God dankie vir die kos. Hy vat die kos en gee vir al die mense kos. Dit was 'n wonderwerk. Almal het meer as genoeg geëet. En daar's 12 mandjies wat oorgebly het. Jesus het wonderwerk gedoen en hy doen vandag nog steeds.